almal wil net hierdie footage sien. Sien, as ons na hy trok, as ek vir hy trok ingekom het, sou ons betyd gemaak het. Letterlik, 5 sekondes nadat ons ingetrek het, jy gaan nou tel. 1, 2, 3, 4, 5 is hulle in die huis. Hierso gaan hy nog vir ouma sê, shh, shh. Hy sien, hy ruk in al die deure. Dankie tog die boet, sluit ook so, anders het in die boet geklap. Dis wat ek jou nog wel gevra het. As jy die deure sluit, sluit die boet. Dis is daar moes ek net, as ek daar net aangehou ry het. Jy sien, en daar ry die blou bakkie verby en jy stop nie eers om te bid, jy het gesien, hulle spring aan. Daar gaat jy. Daar waar ek klim. Daar klim my uit, daar sê ek sy hele voet. Maar check my kar is boor daar. Ja. Boor hy kar. Wonder ek kar het nie gerol nie. Wat is? Wat nou is my kar?